Hallo maatjies, ek hoop jy gaan op baie goed met julle. En ek wil vandag 'n bietjie by julle hoor of julle dink ons kan God se liefde meet. Dink julle ons kan meet hoe lief God vir ons is? Ek het vandag so 'n paar goedjies saamgebring sodat ons kan kyk of ons dit kan meet. Maar voor ons dit doen, moet ons eers bietjie kyk wie of wat is God. Nou in 1 Johannes 4 vers 16 staan daar God is liefde. God is baie ander goed ook, maar God is liefde. Kom ons kyk of ons God se liefde kan meet. Eerstens gaan ons begin met die maatbeker. Nou die maatbeker het seker nommertjies hierop en jy gooi melk of water of enige iets in wat jy wil meet as jy koek bak of beskuit bak, sodat jy die regte hoeveelheid in kan gooi. Nou maatjies, in die Bybel staan in Psalm 23 vers 1 en 5 dat die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Hy laat my beker oorloop. So ek dink hierdie maatbeker gaan so 'n bietjie klein wees. Hy gaan oorloop. Ons gaan hom nie kan gebruik nie. Die tweede een wat ek gebring het is 'n maatband. Nou 'n maatband gebruik jy om iets te meet as jy bou of om te kyk hoe lank jy is. Hy het sulke nommertjies op om die maat daar te vat. Kom ons kyk so 'n bietjie wat sê die Bybel of ons kan die maatband gebruik om te kyk hoe hoog is God se liefde. Nou in die Bybel Psalm 108 vers 5 staan dat God se liefde tot by die hemel gaan. Sjoe. Ek dink ons maatband gaan so bietjie klein wees. Hy gaan definitief nie tot by die hemel gaan nie. Hy is nie lank genoeg nie. Dit gaan nie werk nie. Ons gaan hom ook nie kan gebruik nie. So die laaste een wat ek gebring het is 'n horlosie. Nou julle almal weet, 'n horlosie gebruik ons om tyd te meet. So as jy nou by die skool sit en jy wil weet wanneer is dit pouse, dan kyk jy op jou horlosie. Of hoe lank is dit nog voor jou ouma en oupa kom kuier of voor jou maatjie kom kuier? Daarvoor gebruik ons 'n horlosie. Nou ek wonder of ons 'n horlosie gaan kan gebruik om te kyk hoe lank God vir ons lief gaan wees. Maats, in die Bybel staan daar in Psalm 136 dat God ons vir ewig en ewig en ewig sal lief hê. Daar is geen einde aan sy liefde nie. Ek dink die battery van hierdie horlosie gaan pap raak lank voordat ons dit kon gemeet het. So hy gaan definitief ook nie werk nie. Daar is net een ding wat ek weet mens kan gebruik om God se liefde te meet. En dit is die kruis. As jy na die kruis kyk, kan jy sien hoe lief God vir jou is. Dit maak nie saak wie jy is nie, dit maak nie saak wat jy al gedoen het nie. God se liefde vir jou loop oor. Dit strek tot by die hemel. En dit het geen einde nie. So volgende keer as iemand vir jou vra, maar hoe lief is God vir jou? Dan wys jy na die kruis en jy sê vir hulle, dit is hoe lief God vir my is. Maatjies, kom ons maak oogies toe, mondjies toe, handjies toe. Here Jesus Christus, dankie dat ons vandag kon leer dat ons nie u liefde kan meet nie. Dat u vir ewig en vir altyd lief sal wees vir ons. Dankie dat ons kan weet dat maak nie saak wat ons gedoen het nie, maak nie saak wie ons is nie. U liefde loop oor. Here, wees asseblief met elke maatjie vandag wat hierdie lesie luister, met die maatjies wat ek nie kan luister nie, seën hulle asseblief. Ek bid die bloed van Jesus Christus oor elkeen van hulle. Wees met hulle by die huis of by ouma en oupa of waar hulle ook al is. Here, beskerm hulle asseblief en leer hulle asseblief nog meer van U. Amen.
so I can jump and shout, 'cause God loves me. God's love is big, God's love is great, God's love is fab and he's my mate. God's love surrounds me every day, and I love to sing and say. God's love is big, God's love is strong, God's love goes on and on and on. God's love surrounds me every day, and I love to sing and say. Fantastic, I'm going to sing these words and I want you to shout out really loud. God's love is big. God's love is great. God's love is fat.